Maar uh, ek bespreek iets vanaand, ons gaan maar saam gesels. Ek het ons 'n paar vragies gevra. Weet jy of julle kan onthou nie? Ah, okay, so ek wil net hê ek wil basies net, jy hoef nou nie vir my 'n antwoord te gee asof jy nou toets gaan skryf nie. Ek wil net graag weet wat kom eerste by jou op as ek die volgende goed vra. So dis nou obviously waarskynlik anders nie dieselfde vir almal nie, maar wat staan vir jou uit in wat ons gedoen het die afgelope tyd? Wie wil eerste wees? Ek sal vir my was dit baie lekker om Shaul om 'n slag net weer in die Ou Testament rond te lees en rond te teaching te kry. Ja, want jy weet ek praat nou namens myself, ek is but time wise is altyd 'n flippend probleem. So weet ou's geneig en as jy nou 'n Bybel lees dan gryp jy maar gou die Nuwe Testament en jy werk daarin en daardeur en of luister 'n preek daaroor tipe van ding en jy vergeet eintlik van die Ou Testament en die Ou Testament is so ryk. En die paar goede wat jy vir ons daar uitgehaal het, die paar lesse was vir my awesome geweest en dit was net lekker om weer daaraan te kon delf. Ja. So dis wat vir my lekker so vir meeste uitgestaan het. Ja, weet jy ons kan almal actually as jy werk toe ry en terugry, kan jy 'n audio Bybel stukkie luister. Al is dit net 20 versies werk toe en 20 versies terug. En so kan jy actually deur die Ou Testament werk. Maar dis nog 'n goeie plan. Ja. Okay, enigiemand nog iets net vinnig. Wat staan vir jou uit wat ons gedoen het of wat's nie? Ja, why not? Nee, die ding is net mense is gewoond om of kom ek sê dit so, mense is gewoond daaraan as jy sal 'n sê maar skrifverse lees of so voorts. When you on your own Bible study time. Jy sal skrifte lees en you'll do your thing en jy sal agterkom miskien wat dit vir jou beteken. Maar wat nog steeds lekker is van groepsverband is jy kan saamgesels en die ding is net wat jy gedink het kry nog meer perspektief. Because I mean it's still Bible verses. We've read it once or twice before. Met baie van dit wat ons al gedeel het, ook hierin. En die ding van 'n groepsverband is dat dan Charles sal iets sê, Pierre sal iets sê, dan sê Philip iets. And it brings you into another dimension of seeing the verse. Dit maak die skrif meer lewendig vir my. En dis wat vir my lekker is van studiegroepies as mense nou so wil noem of wat ook al het nou wel Bybel, but just having this time together is precious because you're not going to find it again. It's there once. Behalwe nou vir Shaul wat natuurlik nou so religiously record, kan ons nou weer terug gaan na op jou natuurlik, maar it's nice the stuff that you get from it. It's in most times you don't get it again and it enriches your life. Okay. Jy kan nie sê jy het nie geweet nie. Ja. Okay, wil jy iets gesê het, Ella? Ja, ek wil. As almal klaar. Gooi. Ek dink die deel wat jy gepraat het van die begin van Genesis, dit was vir my iets anders. Ek het nie daarvan geweet nie dat dit 'n opsomming is. Okay. Dan om te verstaan, ek het nie geweet dat Israel they were actually justified by faith. I didn't know that. Okay. Min mense, dit is 'n eye-opener vir baie mense. En dan ook om te kyk na hulle ongehoorsaamheid. Ek het nou die dag Lamentations gelees en toe het dit vir my baie meer sin gemaak uit die konteks is baie belangrik en ek ken nie die konteks nie so goed nie. En dan ook om te weet dat Israel in 2 gedeel het. Ja, Israel en Juda. En dit het ek het nooit verstaan wie Juda was nie. Ek was soos, who is this? En die feit dat hulle so versplinter het, dat hulle nie meer bestaan het nie. Dit is ook vir my, there's a lot. There really is a lot. En dan, wat jy verduidelik het van die gode,
dit is ook vir my belangrik. En dan ook wat Pesha, Ja. hoe jy die verbond verbreek en that we will give an account, that is very sobering, because I think a lot of people live with the idea that we are saved by grace and therefore everything is washed away and you are going to come stand before God and you will just be, there will be nothing. Ja, so dit is Ons gaan dit in detail behandel nog. Daai. Ons gaan nog daar krap. Okay. Om bietjie meer klarheid te hê. Dit is baie om te half te verteer. Dit is nie net jy luister een keer daarna nie en dan is dit soos nou weet jy nie. It is a context that makes brings a lot more meaning to the Old Testament en die Nuwe Testament. It's baie cool. Okay, dan is daar die volgende 4 is net blitsvrae. Bedoelende nie blitsvrae nie. Jy kan nog steeds lank praat en comment, julle gaan die meeste praat. Maar dit is nou die eerste vraag het nou nie 'n reg of verkeerd antwoord gehad nie. Die volgende vraag het nou dalk 'n reg of 'n verkeerd antwoord. Ons hou mos nou nie van dit in die moderne lewe nie. Dat daar ook 'n verkeerde antwoord kan wees nie. Nou. Is hoeveel punte tel elke vraag? Wel jy moet 100% hê om deur te kom. So Okay, shoot. Iemand. Ek het 'n vraag 1 punt. Ek het 'n vraag 1 punt B. Ja. Daai blokkie bo wat sê Jacques iPad. Hy was hier die hele reeks nog muted en blank. Is daar 'n rede vir dit? Want hy's besig om te werk terwyl hy luister. Okay, forgiven. Jacques sê hallo vir almal. Vanaand almal, skus ek En sit jou gesig hier aan dat almal kan sien. Hy blokkie werk. Kyk hoe lyk jy. Vanaand almal. Hallo Jacques. Rupert, het jy al vir Jacques ontmoet? Ek dink is so nie. Okay, wow. Right, dis regtig tyd dat jy Kaap toe kom. Ek dink ek moet 'n plan maak, Jy het blyplek by my in 'n geval. Wonderlik. Okay, great. Dankie Jacques. Jy kan ook praat. Jy hoef jou gesig heeltyd te wys. Okay, great. Enigiemand, wie's eerste? Hoekom volgens wat ek jou geleer het, so jy kan nie verkeerd wees, is net ek wat verkeerd gaan wees, was Israel gekies as priesters? Nou, volgens die Exodus teks. Ja, volgens wat ek jou geleer het. As ek nou reg kan paraphrase, dan is hy soos uitverkies om die God se heiligheid in die wêreld te reflekteer op. Okay, dis 'n goeie antwoord. Volgens ek sê nou volgens daai Exodus teks wat ons deurgegaan het. Daar was 'n spesifieke woord wat ons geleer het, né? Ja, ek het nou nie elke woordjie neergeskryf nie. Jy gaan 'n halwe punt verloor hierso. Of Hebreëus of. Sê toe gaan. Ja, daai een. Daai woord. Ja. Segela. Segela. Ja, Ella. Okay, maar ons hoef nie so 'n moeilike woord te leer nie. Ons kan dit maar net sê soos wat. Wat is Segela nou weer? Sê net weer die Dis jou most trusted representative. Iemand wat jy al jou passwords van jou foon en jou kluis en jou bankkaart kan gee en hulle gaan jou goeders reg bestuur. Kan ek sommer ek nog steeds nie hoekom het God Israel gekies nie. Ek verstaan dit nie. Okay, dis 'n goeie vraag. Okay. Hoekom was hulle gekies? En nie die ander nasies wat so awesome was nie. Dis juis omdat hulle nothing was. Dis juis omdat hulle daar was eers een persoon gekies en sy naam was Abraham.
En as jy mooi gaan tussen die lyne lees, Abraham was besig om uit Ur te trek en hy het nie 'n nageslag gehad nie. Abraham het nie 'n seun gehad nie. Nou antieke tyd as jy nie 'n seun het nie, dan is jy pretty arm, omdat jy niemand gaan hê wat vir jou gaan sorg as jy oud is eendag nie. Onthou in antieke tyd het jou wealth was primêr die aantal kinders wat jy het, veral seuns. As jy 'n klomp seuns het, dan gaan hulle almal landgoed hê en hulle gaan almal boer en hulle gaan almal vir jou sorg as jy oud is eendag. As jy nie 'n nageslag het nie, gaan jy arm wees as jy oud is. So Abraham was nie 'n goeie keuse nie, want hy het nie 'n nageslag gehad nie. En dis hoekom God vir hom gesê het, "Gaan jou nageslag soos die sterre maak, so baie." Met ander woorde, ek gaan jou exceedingly bless. Nou, dis wat God vir hom gesê het. Ek gaan vir jou so seën dat jy nie jou seëninge kan ophark nie. So baie gaan dit wees. En God het juist vir Israel gekies want hulle was 'n nobody wat in Egipte in slawerny was. God regtig kies die mense wat niks het om na die tafel toe te bring nie. Niks het nie. Nou, weet julle dit? So ek kan nou nie 'n gesprek oorneem nie, maar ek het 'n awesome boek gelees 'n paar jaar terug. En ek het dit al seker baie mense weet, ek het al gesê. En die ou wat die boek geskryf het hierdie massive bediening in Asië. En toe het hy 'n CEO pos in sy bediening oop. En toe is daar twee ouens wat die kandidate is. Een ou het hy's geskei, hy het niks onder, hy het nie 'n kwalifikasie nie, hy's 'n loser. Hy het dit nie gemaak in die lewe nie. En die ander ou is 'n CEO van 'n maatskappy gewees. Hy het ook 'n graad in teologie en hy het al hierdie kwalifikasies. En toe sê die ou maar die keuse is uiters maklik. Hy vat definitief 'n loser. Want die loser het geen resources by homself om die werk te doen nie. En die werk wat die Here van hulle verwag om te doen is te moeilik. En jy moet te afhanklik wees van God. 'n Ou wat op homself kan staatmaak is ongekwalifiseerd. So Israel is gekies omdat hulle niks gehad het om op te staan nie. Niks. Hulle het geen boasting gehad nie. Hulle was slawe in Egipte en God het hulle uit sy genade uit gered en in 'n beloofde land gesit. Dis amazing. Dis awesome. Ja, dit is awesome. Jo. Okay, hulle het opgestaf. Wat nie so awesome was nie. Okay, so hulle is gekies as priesters en die rede daarvoor is God se oog was nog altyd op die nasies gewees. God wou hulle red van die begin af en hy het besluit hy gaan die nobody kies om die amazing nasies te red. Presies wat hy vandag doen. Hy vat die nobody. Wat sê daai versie in is dit Korintiërs? Hy kies die foolishness of this world to make the wise astound the wise. Dis presies dit. Okay, vir die nasies was amazing volke gewees met baie wealth en tech. En God het die nobodies gekies om hulle te red, om die nasies te red. Presies wat hy vandag doen. Okay, wat is die vloek van die wet? Is die vloek van die wet die straf vir as hulle die wet oortree? Is dit Die vloek van die wet is die straf as jy nie by die verbond bly nie. Dis nie as jy die wet oortree nie. As jy die wet oortree het, was daar vir jou vergifnis gewees. Die vloek is wat eventually gebeur as jy aanhou ontrou is, né? Wat is dit? Dis vir jou ongehoorsaamheid, né? Ja, wat is dit? Ballingskap? Ballingskap? Okay, wat beteken ballingskap? Exile. Exile. So waartoe is jy weg? Jy is weg van God se teenwoordigheid af of sy grond. Dis eintlik gaan oor die grondgebied. Jy is weg van die grondgebied af. So jy's in ballingskap. God se teenwoordigheid is daar waar sy huis is. En as jy in ballingskap gaan, as jy weg van sy huis af, dan is jy uit sy teenwoordigheid en dan gaan jy onder wat? Dis op die eintlik isn't it death? Ja, death. En death beteken iets. Jy's besig om ander gode te dien, né? O ja. Afgode. Diens. Dien beteken diens. So jy's besig om diens te lewer aan ander gode, jy's dood. Dis die dood. En dit werk baie keer ook andersom. Jy dien ander gode en dan word jy in ballingskap gelei. So daai goed is so 'n sirkel. Sure.
Ja, wie van ek het dit ek wil net my eie privaat lewe uitpraat nie, maar dit het ek fisies al gesien in mense se lewens. Ja. Dat hulle by een of ander sonde betrokke raak of een of ander ding betrokke raak waar hulle God in totaliteit ongehoorsaam aanhou. En dan gaan hulle in ballingskap in. Met ander woorde, hulle is nie by ander kinders van God betrokke nie. Hulle stel nie belang nie. Hulle beweeg weg. Ons noem dit kan dit backslide noem as jy wil. En dan verander hulle wêreldview en op die einde van die dag leef hulle soos ongelowiges. Hulle dien ander gode. Geld, sport, whatever, pleasure, whatever. En dan is hulle weg. Hulle het geen begeerte om by God uit te kom nie. Dit is presies wat vandag gebeur. So daar's 'n verbondverhouding wat jy met God en mense het. Onthou, dis nie net met God nie. Jy kan ook nie 'n verbondsverhouding met mense breek nie. Maar dan sal jy in ballingskap gaan. Ek het so 'n lysie, daar was sulke lysie van high-handed sins wat ek genoem het. En een was onreg teenoor arme mense. As jy ander arme mense uitbuit, dan gaan jy in ballingskap in. Egbreek is ook een. Egbreek is een, moord is 'n ander een. Dit is 'n ander een. Ja. Moord is een, egbreek is een, en dan die onderdrukking van arme mense is een. En jy sal as 'n volk in ballingskap gaan as jy arme mense onderdruk. Weet jy hoe maklik is dit om 'n arm persoon te onderdruk? So wat van die onderdrukking van die mense in Gaza? Is dit nie onderdrukking nie? Ja, dit is onderdrukking. Dis 'n bietjie vertroebel as daar oorlog betrokke is, né, Ella? Verstaan jy? Dan raak dit 'n bietjie Maar daai mense het nie gekos nie. Hulle gaan dood van die honger. Ja. Okay, great. En dan nommer 4. Hoekom het Israel onder die vloek van die wet gekom? Okay, dit is nou 3 en 4 gaan saam. Is dit nie omdat hulle nie opgaan by die berg en toe kan hulle nie gebooie gekry in hulle harte nie en toe is dit op tablette geskryf en toe is hulle ongehoorsaam daaraan? Ja, so jy kan verskil, jy's reg. Wil iemand nog iets kom op? Dis 'n goeie angle. Daar's nog angles op. Wow. Die wet verbreek die om die ander afgode te maak. Ja. Dis die ander angle. Hulle het sonde gedoen. Ja. Ongehoorsaam aan God. Ongehoorsaam aan God. Afgode gevolg, onreg gepleeg, die verbond verbreek. Ja. Maar die root. Ek wil weet of ek 100% gekry het. Amper, daar is nie so iets nie. Jy het nie 'n punttelling gegee nie. Okay, maar jy het 'n goeie punt gekry want jy die root van die probleem aangespreek. En die root van die probleem is dat hulle nie nou okay, Moses sê dit soos volgende Deuteronomium. Hulle het nie oë ontvang en ore gekry nie. Dis wat hulle nie gekry het nie. Met ander woorde, hulle het nie God se teenwoordigheid ervaar, om gesien en om gehoor nie. So hulle het net die wet op tablette gekry. Hulle het nooit in God se teenwoordigheid ingegaan nie. So die root van die probleem was, hulle het nie God geken nie. Hulle het sy reëls geken, maar nie vir homself nie. En ons kan nou na hulle kyk en sê, "Eers dis hulle." Maar weet jy wat, dis ek en jy ook. Ons kan so maklik weet wat reg en verkeerd is of wat God se wil is. Maar as ons nie in sy teenwoordigheid kom gereeld nie, dan is daai reg en verkeerd goed net reëls, maar nie iets wat uit ons hart uitloop nie. En dis wat hulle gehad. Hulle wou nie God dien uit die hart uit nie. So hulle het altyd 'n verskoning en 'n rede gehad hoekom hulle dit nie gedoen het nie. En jy kan net so lank God dien op 'n stukkie papier. As dit nie in jou hart is nie. Dis hulle probleem. Die root van hulle probleem is hulle het nie in God se teenwoordigheid ingegaan sodat hy hulle kan verander nie. Okay, dan die laaste een. Wil iemand nog gekomment het by 4? Nee, Ella het al die punte gevat. Ek is kompeterend. Okay, dan mag jy nie eerste antwoord nie. Okay, what? Ja, wat? Jy mag nie. Die vraag is,
Hoe gaan God restaurasie bring? Want onthou ons het dit ook, dit was 'n belofte van God dat hy gaan restaurasie bring. Hoe gaan hy dit bring? Daar's baie min verkeerde antwoorde hier. Go Andre, go. Jy sê hoe gaan God restaurasie Ja, hoe bring? gaan God okay, hoe het hy beloof om restaurasie te bring in die Ou Testament? Want jy's reg, restaurasie is gebring. Ja, ek wil net sê die vloek van die vloek is geneem op Christus en aan die kruis. Okay. Wel net vir 'n begin. Okay, so wat is jou antwoord? Nee, die ding is net daai, nee, maar die sin het my nog net 'n bietjie omver gegooi. Dis hoe ek vra daar, jy skryf waar hoe gaan hy restaurasie bring, maar Ja, maar die belofte uit die Ou Testament. ja. En dan volgens wat ek dit dan nou sal verwoord is Christus het die vloek gedra en daardeur ook alles geherstel deur die kruis. Kan ek iets sê? Ja. So daar's jou antwoord, hy gaan die Messias stuur, né? Ja. Ja. Is dit nie die nuwe verbond nie wanneer hy die wet op hulle harte skryf? Yes. So Die hy nuwe bring verbond. Hy gaan okay, so die Ou Testamentiese profete verduidelik dit so. Hy gaan 'n nuwe verbond met julle maak. Want julle kan nie die ou een hou nie. Julle kan nie die ou verbond hou nie. So hy gaan 'n nuwe verbond maak. En wat is die nuwe verbond? Die nuwe verbond is wanneer hy gaan sprinkel met water en jou afwas en dan sy wette in jou hart skryf. Nou, dis hoe hy dit gaan doen. Yes. Nou dis nie verkeerd om te sê hy gaan die Messias stuur nie, want Paulus verduidelik dit so. Dat hy moet 'n persoon stuur om dit te doen. Nou. Okay, so God self gaan die restaurasie bring deur dit wat hy wil bereik. Die wette uit die hart uit gaan hy self doen. Nuwe hart. Hy gee hulle 'n nuwe hart. Hy gee vir hulle 'n nuwe hart. Okay, nou die dinge wat belangrik is wat ek hier wil jy moet onthou vir die toekoms is, dit beteken dat God wil steeds hê dat hulle die wet moet onderhou. Wet moet gehoorsaam. Okay, dit klink baie controversial, maar as God vir jou die wet gegee het en jy kan dit nie onderhou nie, want jy het nie die hart om dit te doen nie. En hy beloof dan om vir jou 'n nuwe hart te gee sodat jy hom kan gehoorsaam. Dan gaan daai nuwe hart wat doen? Jou enable om te gehoorsaam. Jy kan die woord wet hier so uitkrap as dit jou pla. En dan sê God wil steeds sê dat jy hom moet gehoorsaam. Ja. Okay, so skryf maar net daar hom as jy wil. Want hy en sy wet is onafskeidbaar. Of sy wil, of sy Torah. God wil steeds sê dat jy hom moet gehoorsaam. En hy gaan nou vir jou dit vermag. Jy gaan hom nou wil gehoorsaam en ook gehoorsaam. Nie net wil nie. En dis hoe hy restaurasie gaan bring. En uit Deuteronomium sê dit mos as Israel terugkeer na die Here, sal hy hulle uit die nasies versamel en dan hulle harte besny. Dis eintlik Ja. Okay, en Paulus gaan verduidelik hoe dit werk. En dis dit is 'n op pad. herstel van ons verhouding met hom eintlik. Ja. Okay, great. Dis wat ons deurgegaan het en dan wil ek net hê as daar enigiets is wat jy wil comment tog hier, want dis die 4 gedeeltes wat ons gedoen het, dan kan jy. Israel, die nasies en die magte, onthou julle dit? Hallo? Ja, ek onthou dit. Die nasies is onder die magte, Magte. maar Israel is God se seun, né? Dan word Israel gekies as priesters sodat hulle die nasies kan bereik. Onthou jy dit? Dan is daar big problems. Israel val onder die vloek van die wet omdat hulle nie harte ontvang het nie en dan kan hulle nie die nasies bereik nie. Nou, dan gaan hulle in ballingskap en in die dood. Maar dan kom ons terug na reg aan die begin beloof is voor Israel bestaan het.
is dat God aan Abraham beloof het dat daar is sy nageslag een persoon, die saad gaan kom en dan hierdie restaurasie bring. So dis die framework waar die hele Bybel in pas. Alles pas daarin. Die hele Ou Testament, die hele Nuwe Testament kan deur hierdie raamwerk gelees word en gesien word. Dis die big story, die groot storie. En hoe die restaurasie plaasvind is basies die hele Nuwe Testament storie. Al 4 evangelies gaan daaroor. Nou, en Paulus se briewe ook. Okay, sy briewe aan die verskillende kerke wat ons se pastorale briewe is bietjie anders want hy skryf vir spesifieke issues. Maar Romeine gaan net hieroor. Okay, ons is amper klaar. Wil iemand nog iets sê hierso? Ek wil weet hoeveel het ons gepaas. Ja, hele paas. Okay, klaar. Okay, dan ek wil net gou wys. Ons gaan Oh my goodness. Ons gaan stukke vanaand. Ons gaan een of ander tyd, ek weet nie wanneer ek sal jou op hoogte hou, gaan ons nou begin met die gedeelte wat ons eintlik wil doen. Maar dit gaan op 'n heel ander vlak wees. So dit gaan baie meer intens wees en dit gaan moeiliker wees. Ek gaan die lesse nie langer hou nie, maar dit gaan meer intens wees en meer challenging. En ons gaan, ek is nog nie 100% seker alles wat ons gaan doen nie, maar dis min of meer die goeders wat ek wil, dis min of meer hoe ons gaan deur Romeine werk. Die eerste wat ek wil doen, ek wil julle bekendstel aan wat word Old and New Perspectives genoem aan Paul and Judaism. So met ander woorde, hoe lyk ons lense? Gaan vir jou wys hoe jy Paulus miskien verstaan of hoe jy die Nuwe Testament lees. Waarskynlik met daai lens en dan hoe lees teoloë dit vandag? Ek kan nou garantie dat hoe jou dominee of pastoor vir jou verduidelik hoe al hierdie goed bymekaar is anders as wat meeste mense. Saul, hoekom het dit verander? Ja. Hoekom het die perspektiewe verander? Hoekom? Want mense het agtergekom daar was foute in. Maar hoekom het mense foute gemaak in die eerste plek? Want mense het nie al die inligting gehad nie. Okay, ek gaan dit goed met ons bespreek. Okay, nou gaan ek wil iets doen dalk oor woorde, want ons met terme soos grace, righteousness, salvation, justification, die righteousness of God, daai terme moet ons bietjie kan vasvang. So either gaan ek 'n ding daaroor doen of ek gaan dit net inweef in die goed. En dan wil ek 'n deel doen oor Paul and the faithfulness of God. Dit gaan oor die eerste hoofstuk in Romeine. En dan wil ons 'n hele sessie doen oor judgment by works, hoe jy voor God eendag gaan staan en hoekom jy op jou werke gejudge word en nie geloof nie. En dan salvation by allegiance, gedeelte werk, hoe werk redding deur geloof en wat beteken die woord geloof. En dan wil ek 'n stukkie doen in Romeine 9 wat julle ken almal die potter en die klei. Potter and clay imagery en hoe dit werk en waar dit inpas. En dan wil ek 'n stukkie doen in Romeine 10. Do not say in your heart who will descend into heaven. Julle ken daai stukkie in Romeine 10. En dan Romeine 11 gaan oor all Israel will be saved. En hoe dis die climax van hoe Israel dan soos Ella gesê het, dan daar's 'n belofte wat hulle gaan terugkeer en hulle harte gaan vernuwe word en hoe dit werk. Okay, so ek is nie 100% seker hoe daai stukkie gaan invit nie. Ek gaan dit dalk nog in hierdie dele indruk individueel. Maar dit gaan eers later plaasvind. Ek kan nie nou nie dit doen nie. Okay. Ons het 'n time frame vir wanneer jy dit gaan doen. Is dit oor 'n maand, 2 maande, 5